Op prijs die naam van de Heer. Hartelijke welkom aan elk van u. Baie dankie voor elk van u die geschakeld is bij hierdie ochendprogramma. Die gebed van mij is dat die Heer u baie rijkelijk zal zien. Ik geloof ons een absolute wonderlijke tijd samen. Ek gaan so kansie gee. Ek is een klein beetje laat, ek maak verskoning. Een paar geliefdes, Antoinette, Magda, Annette Versaghi. Excuse toch. Dan Susanne Roslee. Ook aan jou hartelijk welkom, baie dankie dat jullie ingeschakeld hebben. Ansa Blichnout, hartelijke welkom aan jou en die gebed van mijn hart is dat die Heere u baie, baie rijkelijk sal sien. Het is rechtig my gebed dat u pitkos uit Godse woord sal ontvang. Gerda Oosthuizen, hartelijk welkom. Geliefdes, ek gaan nog een paar geliefdes groet, Marleen en Nelna, baie welkom. En dan gaan ons oor na die woord van die Heere en die woord van die Heere bedien. Dankie vir elke haarkie wat julle opgestuur het hierdie kan. Dit voel sommer baie thuis en dit is sommer lekker om saam met julle te kuier. Lorraine McDonald, ook aan jou hartelijk welkom. Baie dankie vir julle wie ingeschakeld het op die vroege ochtend. Ek weet van partij mense is het al te vroeg, maar die woord kan bedien word dag en nacht, dag en nacht. Skoon my net in die. Ek wil daarom die goeie nuus met julle Esther, baie welkom en Ansa, baie welkom die goeie nuus. Deedra, dit gaan baie, baie beter met my stem en ja, ek is bezig om mooi op te sorg of mooi na om te kyk en om te verzorg en ek is baie dankbaar. Daar is groot, groot verbetering. Baie dankie vir julle. Wie daar is, ek denk die eerste paar minute wat ek nou gemis het, het een paar geliefdes nou moontlik gedink as nie uitsending nie. Maar nou ja, ons gaan na Godse genade kyk. Ek hoop jy verstaan iets beter van Godse genade. Ja, dit is net amazing, as een mens begin bedien oor die genade van die Heere. Aan elke een van u, Heta, Esther, Anna, Blichnout, hartelijk welkom, en ek hoop u voel sommer by thuis, en ek bid en vertrouw, dat hierdie ochend vir jou groot seën sal wees. Ek dink ons gaan saam bid en vir die Heere mooi dankie sê vir hierdie wonderlike ochend en aan hom die eer bring. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle Vader, baie dankie vir elke een wat ingeskakel het. Party het ook na die uitsending gemis, want ek dink daar is nie uitsending nie. Maar vir hulle die dan daarna
achterna ook die uitsending dan weer kan kyk of herkyk. Maar in besonder vir hulle wat moeite gedoen het om in te skakel. Baie dankie Here ook vir die mate van gezondheid en genezing in my lichaam en vooral met my stem. En ek bid en vra ook dat die genade baie oorvloedig sal wees. Seën ons in hierdie wonderlike thema wat u as wese is. U is nie net een God van genade nie. U hele wese, die hele wese spreek van genade. En ek bid dat Godse woord diep in ons harte sal spreek. En vra wat ons dalk het, wat ons baie keer oorwonder, dat u dit sal oplos en dat u dit vir ons antwoorde sal gee en dat die woord van die Here geseend gesalf sal wees. Seën hierdie uitsending. Seën elke kyker in die naam van Jesus Christus. En ek dank u nou daarvoor, Here. Amen. Nou ja, geliefdes, aan julle wie bly wat bygekom het of ingeskakel het agterna, hartelike welkom. Mag die Here seën. Ons bedien vanmôre oor God sal ons nooit laat val. God sal ons nooit laat val nie. God sal ons nooit los nie. Baie mense het heeltemal 'n verkeerde mindset as dit kom by God se genade. Sê nie, jy het 'n fout gemaak. God is een God van nog een kans. Sê nou jy het geval, dan is daar een mindset, en dit kom van die vijand af, dat dit is nou voorbij. Die Here sal jou nooit weer herstel. Die Here sal jou nooit weer vergeet. Nee, ons, ek wil hê, dat die woord met u spreek, en dat ons na een paar waarhede kyk. Jy sien, God aanvaar ons, jy moet dit verstaan, reg in die begin. Hy aanvaar ons onvoorwaardelik. Hy het ons lief gehad terwyl ons al reeds in die sondige staat gesien het, het God van sy kant af die eerste keuse, die eerste besluit, die eerste stap geneem. En dit is om ons lief te hê. Met die gedagte en die hoop dat een ek by die evangelie sal uitkom en dat ons deur Christus Jesus sal keer na God toe. Daai kernaansluiting maak en dan dan stap jy daai wonderlike pad met die Here. Nou, God verwag eers verandering na ons aanvaarding. Hier's 'n baie, baie belangrike punt nou. Hoeveel keer in die bediening het mense vir my gesê, pastoor, maar jy weet, ek wil eers dit los, of ek wil eers dit aflê, wil eers dit, dan sal die Here my aanvaar. God aanvaar jou onvoorwaardelik. Ek dink, kom, ons gee die Here 'n paar hartjies, kom aan, moet nie my alleen los in hierdie koue oggend nie. Ek sê, die Here aanvaar jou onveranderlik. Hy sê nie vir jou, jy moet nou eers dit en jy moet nou eers dit, dan sal jou aanvaar. Nee, hy aanvaar jou en God verwag dat omdat hy ons aanvaar onvoorwaardelik,
dat ons dan in daardie posisie een kans gegee en een geleentheid gegee word om dan die veranderings aan te brengen. Het is onmoontlik om naar God toe te komen en God kan woon in jou hart en alles blijft diezelfde. Je ziet, dis wat mensen dit mis. Dis wat godsdienst vir jou sê, ja, maar je moet eerst dit en je moet dit en je moet dit. Hulle het soveel reels. Je weet, dit is soos een vis wat hulle vang. Hulle wil eerst die skibbe aftrek. Eers al die van die skibbe ontsla raak en dan wil hulle die vis vang. Nee, God vang die vis en dan gaan jy self met jou besluit en jou keuse en jou liefde wat jy ontwikkel vir die Here, gaan jy begin ontsla raak van die grate en van die visse of van die skip. God wil nie eers raak aan ons identiteit. Soos jou identiteit nou gevorm is, hoe misvorm my ook al is, God aanvaar jou net soos jy is met jou identiteit en dan as jy die Here dien en as jy dan die pad met die Here begin stap, dan gaan jou optrede, jou behavior, jou optrede gaan dan verander word. Nou, die kerkwereld, verskoon my, het het net andersom. Hulle wil eers hulle gedrag verander, hulle wil eers dit verander, en eers dit verander, en dan wil by die Here uitkom. Nee, die Here sê, kom net soos jy is. Dis genade. En as jy by my is, dan sal ek jou die krag gee. Want jy sien, hoekom het jy nog nie verander in al hierdie tyd nie? Want jy kan nie jouself verander nie. Mense, een mens kan homself nie verander, een mens kan homself nie red nie. Daarom het jy een redder nodig. Sy naam is Jesus Christus. En daarom kon hulle nie Jesus verstaan, dat wanneer hulle Jesus gesien, sê ja, hy keier by, en hy gaan by huise in van die reders, en mense wat drink en die en al die ding en dit. Jy sien, Jesus het geweet, daai mense sal nooit verander as hulle nie verstaan dat hy hulle onvoorwaardelik aanvaar en dan outomaties gaan hulle misverander. Maar die kerkwereld baie keer andersom en sê nee, gaan huis toe, gaan was jou gezicht af, sit die hoed op of sit die en ek spot nou met niks nie, maar daar was altyd hierdie klomp reels, en jy moet dit, en jy moet een baiekie aan nie, en jy moet dit daas aan nie, ek trek het aan, omdat ek gemakkelijk voel in dit, maar dis nie reels nie, en dis ook om baie mense nie van die kerk hou nie, want dit word verkeerd gepresenteer, en as jy na God kom, kom jy na hom toe met jou identiteit en soos wat jy in die pad stap, dan en in redding plaasvind, dan begin dinge verander in jou lewe. Die werklikheid is, as ons na die Here toe kom, kom ons eindelijk na hom toe met leë hande. Ons het niks om aan te doen. Ek sê die Here het alles om aan te bied. Jy moet verstaan, as jy na die Here toe kom, ek gee nie om hoe ryk jy is, hoe veel arm jy is, hoe vermoond jy is, en hoe goed jy is, nee. As mens, teenoor God, as skepsel, teenoor skepper, wanneer ons na hom toe kom, kom ons na hom toe met leë hande. En dan die eerste gawe wat hy in ons leë hande plaas, is redding. Redding is die grootste gawe van God. Kom ons gee die Here lof en eer.
Nou loop jy nie meer met leë hande nie. Nee, nou het jy redding ontvang. Dis iets wat jy ontvang van die Here. U wat gered is, en kom ons gee net die Here die beste lof over. Ja, dis hoe dit werk. En dis wanneer hy natuurlijk mijn redding groot verandering bring. Nou, in die leë hande is het niet al waar ons na om te kom nie. Baie keer kom ons in een rebellie naar die Here toe. Ons is, iets het in jou leven gebeur, iemand is dalk oorlede of jou werk het nie uitgewerk en jy is kwaad vir die Here en jy het een rebellie in jou. En jy wil eintlik niks weet van die Here nie. Maar die Here sê, dis oké, okay. Kom met die rebellie, bring dit vir my. Maar as jy God leer ken en sy liefde, sal die rebellie so van een pad gee, en jy sal gered word, en jy sal die genade en die goedheid van God leer ken. Ek sê altyd, God is nie goed nie, hy kan net goed wees. Kom ons gee Jezus een groot, groot lofoffer. Nou, ons kom na hom toe onaanvaardbaar. Ek voel ek is nie aanvaardbaar vir die Here. Hoekom is jy nie aanvaardbaar? Maar pastoor, ek het dit gedoen, en pastoor, ek doe nog dit, pastoor. Weet jy wat? Jy kom na die Here toe in die staat, hoe onaanvaardbaar dit vir jou denken is. En as die Here se genade oor jou uitgegiet word, en hy sy genade aan jou betoon, dan word jy aanvaardbaar. Prys die naam van die Here. Ons is leeg, maar die oomblik wanneer jy oopmaak vir Jesus, dan is hierdie void, hier is een leemte hier binnenkant, hier is een woning hier binnenkant, wat leeg is. Nou, of die vijand kan hom bewoon, of jy gee die Here een kans. Nou, as jy daai ruimte vir die Here gee, Jesus sê, ek staan by die deur en klop, as ek inkom, so ek en my Vader inkom, en ons sal een feest, ons gaan een maaltijd saam met jou voer. Dis genade. Ja, maar pastoor, ek verdien dit nie, ja, maar ek verdien dit nie. Jy weet die tollenaar en al die mense, sy huis na wie het van, en van die kerkmense het gesê, ja, maar as hy een profeet was, dan het hy geweet, hy gaan in een sondaar sy huis in. Dis juist, hoekom Jesus gekom het, om sondaars te red. Dis juist hoekom Jezus gekom het. Hulle wie siek is, hulle wie siek is in hulle siel, hulle wie siek is in hulle lichaam. Hy sê, ek het nie gekom vir die gesondes nie, want die gesondes, hulle oordeel, en is judgmental. Maar ek het gekom vir die wat my nodig het. Ek het gekom vir die wat my nodig het, sê die woord van die Heer. Nou, Kolossense 2 vers 10 is ons tekst van het denken. Hoor hierdie amazing skrif. En julle wat julle met Jesus Christus bekleed, wat vernieuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper, dis Jesus. Christus is dan alles en allemaal. Met andere woorde, hy word alles en allemaal oor ons. Nou die Bybel sê, dat wanneer ons na Jesus toe kom, dan word ons bekleed. Hoor nou mooi, die ou kleed, jou ou kleed wat jy al die jare gedra, hy trek dit uit en hy bekleed jou met 'n nuwe en 'n vernuwing.
En dit is tot die kennis naar die beeld van sy skepper. Met andere woorden, nou het jy die begeerte, hy woon nou in my, deur sy genade, ek is bekleed met Christus Jesus, en nou begin ek ontwikkel die begeerte, en ek het hierdie groot begeerte, om in die gestalte van Jesus, in die beeld van Jesus te verander. En dit is een transformatieproces. Dit is nie, ek bid nou een gebed, Heer, ek gee my hart en lewe vir u, en morgen loop alles reg, sê nou maar, het gesukkel om te vloek, en ewe skielik, dink jy nou, jy weet, alles gaan nou ophou, nee, een kras woord sal nog hier en daar uitkom, maar jy sal sien, het word al hoe minder, want hy woon nou in jou, en hy gaan jou attent maak. Met ander woorde, dit is een transformatie, en dan vat ons na die plek van complete, om complete, completion te wees, to be complete, en om te wees, wat beteken het om complete te wees in die Heer? Die Bijbel sê, dit beteken, ek het niks nodig, want as jy Jesus het, wat in die wereld wil jy nog bijvoeg? Dis ook om ek ook sê, die evangelie is Jesus Christus, nie plus, ek moet nog dit en dit. Die evangelie is Jesus Christus en niks anders by. So jy aanvaard Jesus en nou begin hierdie transformatie. En dit vat maanden, dit vat jaren om een pad met die Heere te stap. Want Hebreërs 13 vers 9 sê vir ons, want dit is God, dat die hart versterk word deur genade. Want dit is God, dit is met andere woorde, dit is Godse begeerte, dat jou hart versterk, wat is daar versterk? Established sal word, dat jou hart established sal word. Met andere woorde, jy was voorheen soos een tak wat rondgewaaid, jy en weer neer, nou kom daar stabiliteit. Ek het hoeveel keer gesien, die oomblik as mense die Heere begin dien, en harte vir die Heere gee, dan kom daar stabiliteit in hulle lewe, hulle koop tyd uit soos vir ochend, sê, maak die saak wat nie, ek skakel in, want ek het die woord van die Heere nodig. Met andere woorde, daar begin stabiliteit. Ek het al gesien, selfs kinders, wat dalk die eerste keer een voet in die kerk gesit het, en dan is bietjie woelig, die paar sondag, dit vat nie baie lang nie, en moet hulle nou nie slaan in sulke dinge nie. Weet jy wat, hulle moet net die atmosfeer van liefde en genade gewoond word, en automatisch gaan al sien, die ander maaikie sit stil, en ons, ja, en hulle gaan begin stabiliseer. Hoekom? Want dit is die geneigtheid van genade. Hebreërs 13:9, kom ek eens om weer, want dit is God, dat die hart, dat ons hart, wat is jou hart, jou gees, dat jou gees versterk word deur genade. Luister, ons lewe in COVID, ons lewe in baie hartseer tye, ons lewe in verskriklike tye. As daar ooit een tyd was, waar die kerk van die Here en die kinders van die Here se hart versterk moet word, met ander woorde geestablished word, gestabiliseer moet word, is dit in 'n tyd soos hierdie. Ons kan nie dat elke wind wat waai en elke nuusberig wat nou opkom, ons harte laat rond
bonds van die kant, ek weet nou nie, dan is jy dubbelhartig, en dan weet jy dit nie, en dan denk jy nie, maar ek denk ek moet dit glo, dit is dubbelhartigheid. Die Here sê, dit is soos 'n golf, wat heen en weer rondgegooi word. Nou, die Here wil vanmorgen, elke kyker, elkeen wat ingeskakel het, sy hart versterk. En hoe doen hy dit? Hoe versterk hy ons hart? Deur genade. Genade beteken sy goedheid, sy barmhartigheid. Verstaan net mense, die Here wil jou nie met 'n stok en 'n knopkie in die hande kry. Die Here wil jou met sy liefde en sy barmhartigheid en sy genade. He wants to pour it out on you lavishly. Hy wil hê dat jy moet verstaan dat jy kan, daar kan daar wees, dat jy af is, en ek het 'n bordjie saamgebring om net 'n demonstrasie te doen. Want jy sien, mense sukkel met hierdie ding. Nou dat hulle hart van die Here gee, en omdat hulle kind van die Here is, reken hulle, sê nou, kom ek hou vir jou so, sê nou, ek het my hart van die Here hier gegee, o, en nou gaan alles net so wonderlik, alles jimmel toe loop. Die grafiek gaan so loop. Nee, dis nie die waarheid. Daar is party daar wat jy met baie slegte dinge in hierdie lewe lei. En luister, iemand wat daai gedagte het, as dit nou nie so uitwerk nie, dan voel hulle, nee, maar die Here het hulle gelos. Nee, die Here se genade gaan jy nou sien hoe werk. God se genade. Jy weet, party daar is ons dag baie op. Eer, ons is on top of it. En dan ander dag voel ons, ons vang weer so, dippie dit, maar nie ook nie so erg nie, dan gaan ek weer, en ek vrees ek, en dan my wandel met die Here, ja, en dan vang ek weer vreeslike, dippie hierso, maar dit is hoe die mensenlewe is, die eendag is jy lus, en jy bid laat het klap, maar morgen wil jy glad nie bid, is jy nie lus, dan wil jy Bybel lees, en sommer 10 hoofstukke lees, morgen wil jy vir 10 dae nie lees. Dis hoe die mens se lewe is. Die mens is baie onstabiel, en daarom moet ons by die genade van God uitkom, dat God sy genade in ons hart uitgooi, uitstort volgens Hebreërs 13:19, en dit is, dat die hart versterk sal word, want jy sien, dit is een op en val, op en af lewe. Nou, it's part of life. Nou wil ek vir jou vraag, jy sien, dis nou waar die denke kom. Die menslike denke, of die menslike redenasie is, nou trek die Here, een streep hier recht deur, en alles wat hier boek aan hierdie lijn is, die Here gaan daar so, hy gaan daar vir my, daar gaan hy vir my sterkie gee. Ek is so blij die Heer het nie hier gekom nie, want dan sal ek achtergeblij, dan sal ek afgegaan het onder toe. Nee, dis nie hoe die Heer werk nie. Dis nie hoe die Heer werk nie. Ons het met menslike gedagtes, as ek goed perform, as ek net goed kan perform, dan is het, dan is die Heer tevrede. Kom, ek vertel jou, God is baie keer nader aan jou, en sy genade is groter, en word groter bewys aan jou, wanneer jy in jou diepste vallei is, in the valley, I say in the valley, he will restore my soul. So hierdie, ons moet dit uitveer, kom ons veer maar so met die hele klomp uit, ons moet dit uitveer, dat Maak nie saak of ek baie mooi op, en dan het ek net een bietjie af, al gaan het waar, al maak ek een vreeslike draad, weet jy wat, God sal my nie laat val, want God se genade is groot, en al het ek die hoogtepunte,
En nou het ek die laagtepunt in my lewe. Ek is besig om te leer en God is besig om sy genade uit te stort in my. Met ander woorde, ons genade om te gezien. Weet jy wat? Dit begin al hoe beter word, al hoe beter word, al hoe beter word, al hoe beter word, al hoe beter word. Het is nie meer sulke vreeslike spikes nie, maar dit maak die saak nie, want in die laagste vallei is God, en op die hoogste toppe van die berge, overal is God. Daar is geen plek waar jy hoog of laag kan wees, kan val of opklim, en nie in Godse genade gaan vastloop nie. Moet ek nie een menselike lijn, jy sien, nou kom mense, sê, ja, maar wie wat, ek kan nie verstaan nie, jy gaan nou kerk toe, jy gaan nou kerk toe, maar kyk nou hoeveel, daar dit gebeur, ja, nee, hy was nou nice toe die kerk toe gaan het, maar kyk nou hoe dit hierdie week by die werk gegaan, kyk hoe gaan het gesikkel by die werk, weet jy wat, o, en as die duivel ook nog vir jou kom probeer sê, met sy vark of whatever, as die ene, vir jou sê, o, is die Heere hier gekom, as jy achtergeblij, nee, as God sy genade uitgestort het in ons, dan sy genade oor ons, en oor alles, oor ons, en oor alles, nou, kom ons kyk hoe werk God se genade. Ek en jy is in 'n gebroke wêreld. En party dae het ons werklik waar baie mooi hoogtepunt in ons lewens. En dan kom 'n oproep, dan kom 'n oproep deur. En dan gooi die ding jou reg en af onder toe. En dan vra die Here, ek pleit net vir die genade, en dan sal jy sien, grace will lift you up. Genade sal jou vat, genade sal jou dra, en daar so vir die oomblik, en dan help die Here jou weer. En dan gaan ek weer hier, maar Here, ek kan nie verstaan, ek sikkel met hierdie, en nou sikkel ek alweer, maar God se genade sal jou altyd dra, as jy net kan staat maak op sy genade. Nou vraag vir jou, is God sy genade hierso groter, of is God sy genade hierso minder? Is God sy genade daar groter, en hier word God sy genade minder? Ek het vir jou nuus, God se genade is nie 'n menslike barmhartigheid, menslike genade, God se genade, God het klaar gekies, of jy hom nou gaan drop, en of jy gaan val, hy gaan daar wees vir jou. Wie was God se genade? God se genade is hierso, reg deur hierso, reg deur, maak nie saak wat jy daar beleef, God se genade sal jou altyd dra. Ek sê God se genade. Iemand vra gisteraan vir my, pastoor, hoe gaan dit met jou? Ek sê die genade van die Here dra my elke dag. Kan u verstaan, tye wat jy gedink het, ag, ek het nou die Here so teleurgestel. Weet jy wat? Die genade van die Here sal jou deurdra. Kom ons gee die Here groot lofoffer, dat u net iets beter verstaan. Nou dit is hoe God se genade, dit is hoe God se genade werk. Moet nie dat menslike opinies en idees vir jou God se genade verduidelik nie. Nee, die Bybel sê, God se wysheid en God se genade is absoluut 'n standvastigheid in die Here. En hy sal op elke vlak, sal hy ons dra. Al is my gedrag nie wat ek wil hê, dit moet in lyn wees nie, al het ek selfs die Here verwerp, en ek voel nee, jy weet, ek het die Here teleurgestel. Weet jy wat, God se genade is nog altyd daar,
dit dra jou. Maak nie saak wat jou krisis, wat jou omstandighede. Die Here wil graag hê dat u en ek moet by daai plek kom, dat ons nie twyfel en dat ons nooit sal twyfel in Godse genade. En al het ek geval, al het ek het gemis, ek mag nooit twyfel in die genade van die Here. Die Here weet, daar gaan daar wees wat ons gaan afwees, wat ons deur moeilike tye gaan. Maar die bottom line is, Godse genade hou ons. Godse genade dra ons. Wie kan op hierdie uitsending getuig, die genade van die Here dra my elke dag. Kom ons wees eerlijk en gee 'n paar hartjies vir die Here wat dit toekom. Godse genade dra my dag vir dag. Godse genade dra my dag vir dag. Nou, ek wil vir ons Matteus 26 lees. Dit is waar Jesus nou is net voor sy kruisiging, vers 31. Matteus 26 vanaf vers 31. Toe sê Jesus vir hulle, julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem. Met ander woorde, julle almal gaan hardloop. En ek praat nou nie van mense wat 2 en 3 dae by Jesus was nie. Ek praat van manne wat Jesus in en uit ken. Hulle saam met hom geslaap, hulle weet hoe klink het as Jesus dalk snork, hulle weet as Jesus wil ontbyt maak, hulle ken Jesus, hulle saam met Jesus gelewe, saam met hom van die een boot na die volgende vir 3.5 jaar, ek praat van sy innerkring, hulle ken hulle ken hom in en uit, maar Jesus ken hulle ook in en uit. En nou kom Jesus en hy skok hulle vreeslik. Vooral een was baie, baie groot geskok. Oeh, ek preek nou so lekker, ek maar hier so aanhou. Hy sê, toe sê hulle, sê Jesus vir hulle, in hierdie nacht, sê hulle allemaal aanstoot nie. Want daar is geskrywe, ek sal die herder slaan, en die skape van die kudde sal verstrooi word. Maar nadat ek opgestaan het, sal ek voor julle uitgaan na Galilea en julle daar ontmoet. Kom ons luister net bietjie verder. Daarop antwoord Petrus sê, o nee, al sou almal aanstoot neem, ek sal nooit aanstoot neem. Here, ek sal u nooit los nie. Here, ek sal nooit so laag val. Here, ek sal nooit so laag daal. Jesus antwoord hom, voorwaar ek sê vir jou, in hierdie nacht, voor die haan gekraai, sal jy my al 3 maal verloon het, dat jy my nie ken nie, dat jy sê, waarlik, ek ken hom nie, ek weet nie waarvan jy praat nie. En hy is die groot man wat hier sê, so kom ek sê vir jou, ons almal kan die Here val. As 'n man wat so naby, jy weet, is 'n man wat op water geloop het, is een man wat nou sê, Here, nee, ek sal selfs in die tronk, selfs in die dood sal ek saam met u gaan. Die Here weet, dat hy het nog menslike issues wat hy moet uitsorteer. En hy gaan vanavond in die binnenhof staan. En as hulle hom vra, is jy nie een van hulle? Gaan hy sê, nee, ek is nie een. Ken jy hom nie? Ek ken hom glad nie. Petrus sê vir hom, Amos, ek saam met u sterwe, sal nooit u verloon, so het ook al die ander disciples te sê, nie net Petrus nie, so het al die ander disciples gesê, en julle ken die gedeelte, daar die nacht, al die disciples pad gevat, net
Nee, Petrus was in die voorhof. En hulle vra hom en hy vra die drie keer. Maar luister na die belofte van genade. Ons het ook mis gelees of nie gevang daarop nie. Jesus sê, al die hele kudde sal verstrooi word. Dan hoe julle gaan al die kante toe harte. Maar nadat ek opgestaan het, met ander woorde na my dood, toe opgestaan het, dan wil ek vir julle sê, ek wacht vir julle in Galilea. Halleluja. Oh, halleluja. Kan jy sien die genade van die Here? Jy sê nou ding, die Here is so disappointed. Petrus wat nou sê, nie, ek sal self in die dood ingaan. Sê Petrus, as ek opgestaan het, ek wacht vir julle in Galilea. Want my genade is so groot. Al het jy my 3 maal verloor. Ek wil daai genade en daai liefde wil ek herstel. Weet jy wat het gebeur toe Petrus terugkom? Ek dink hy het baie skaam kop onderste bo aangekom en Jesus in Galilea ontmoet. Wie wat doen Jesus? Hy trap hom nie uit en sê, waarom het jy nou, en ek het jou gesê, jy gaan dit, nee, die Here vra net vir hom, Petrus, het jy my lief? Die Here vra dit vir hom vir die eerste keer. Hy sê, ja Here, jy weet ek het die lief. Die tweede keer, vra hy Petrus, het jy my waarlik lief? Hy sê, Here, ek het die waarlik lief. Die derde keer, Petrus, het jy my meer lief as almal hier, want al die disciples is nou daar. En toe bars hy uit in trane, sê, Here, jy weet alles. En jy sien, dit is die plek waar ek en jy moet kom. Ons kan dalk in ons hart, ek wil nie die Here so, en ek wil nie die Here so teleerstel, maar weet jy wat, aan die einde van die dag, weet die Here alles. En al het Petrus dit 3 keer gemis, hy 3 keer gesê, hy ken die Here nie. Weet jy wat doen Jesus nou hier in Galilea? Hy vra my eerste keer, het jy my lief? Toe hy die Here die eerste keer verraai, en hy sê, Here, jy weet ek het die lief. Toe kanselleer die Here, daai sonde deur sy genade uit. Hy vra vir hom, het jy my waarlik lief? Hy sê, Here, jy weet dat ek jy lief het. En die Here kanselleer die tweede keer wat hy die Here verraai het, ook uit, deur genade. Die Here trap hom nie 1 keer uit nie. Die Here sê nie, ek is dan verskriklik teleurgesteld. Van almal het ek gedink dat jy die meeste by my sou staan. Nee, die Here vra vir hom 'n 3de keer, toe hulle hom vra, is jy die een? Sê, ek weet nie waarvan julle praat, en hy het uitgegaan en hy het bitterlik geween. Hier sê hy, Petrus, het jy my waarlik meer as almal hier? En hy sak in mekaar en hy huil, en hy sê, Here, jy weet alles. Weet jy wat, daar herstel die Here deur genade, wat hy daar verloor het, in die voorportaal van Pontius Pilatus, herstel die Here om in Galilea, want ons dien een God van genade. Ek sê, ons dien een God van genade. So ek gee nie om waar jy gedraai het nie. Ek gee nie om waar jy geval het nie. Ek weet nie, gee nie hoe diep of hoe ver jy geval het nie. Die Here wacht vir jou in Galilea. Galilea beteken plek van ontmoeting. Hy wacht en hierdie is een plek van ontmoeting. En hy wil vanmorgen dit herstel. Jy is kwaad vir jou man. Jy is dan kwaad vir jou skoondochter. En dit die Here sê vanmorgen, wil ek genade aan jou betuig, sodat jou leven kan aangaan. Wie wat sê die Here vir hom? Want my lammerkies wei, pas my skape op, en laat my kudde wei. Die Here stel hom aan, want hy het iets geleer. Hy het iets geleer. Hy het gedink die Here gaan hom heeltemal afskryf, en dis nou verby, for life and forever.
Nee, die Here kom en vra net vir hom, het jy my lief? Want die Here weet diep in sy hart, het hy hom lief. Maar in 'n oomblik van swakheid het hy ingegee daar. Maar die Here kom en herstel dit met genade. En die Here sê vir hom, pas my skaap op. Pas my lammetjies op. Pas my kudde op. En die Here herstel hom. Nou ek kom vandag vir u sê, ek gee nie om wat jou omstandighede is. En ek bid nou in die naam van Jesus, dat die Here jou sal herstel. Miskien het jy ergens die Here teleurgestel. En jy voel die Here sal jou nie vergewe daarvoor. En die Here kan jou nie vergewe daarvoor. Dit kan nie erger wees as Petrus. Die Here van genade, God van genade kom. Sê wie wat? Ek gee nie om waar jy geval het. My genade lei. Jy sal nooit by dit verbyval nie. My genade lei sal jou vashou. Sal jou vashou. En ek gaan jou weer stel dat jy na die skape kyk, dat jy na die kudde kyk en dat jy na die lammetjies omsien. En ek wil nou saam met u bid, dierbare Vader, my hart, ek moet die trane terughou. So goed is u vir my. En so goed is u vir elke een van ons. Want die Here, ons verdien dit nie. So waar ons weet, ons verdien dit nie. Maar Here, u bewys u genade. U bewys u genade aan ons. En ek bid in die naam van Jesus, dat manne en vroue waarlik nou sal weet. Romeine 5 vers 20 sê, en waar die sonde meer geword het, het die genade nog meer oorweldiger geword. God se genade sal altyd groter wees. Always be bountiful. Oor enige sonde of enige wat jy ook al die Here teleurgestel het. Vader, herstel u mense. Herstel u kerk, herstel u geliefdes. En ek dank u dat u nie met 'n stok in Galilea vir ons wag nie. Vanmôre met 'n stok oor hierdie uitsending mense oor die vingerstuk nie. Nee, u kom met u liefde, u kom met u genade, u boodskap, die kragtigste boodskap, die boodskap van genade. En u herstel mense. Here, mense wat plat getrap is, mense wat af en down is, u tel hulle nou op uit die dale. In the valley, he will restore my soul. En hy sê jou weer opvat, on the mountaintops of glory. Ek bid het oor die kykers. Ek is so spyt, ons is in tyd gebonde, want ek voel die Heilige Gees wil nog soveel met my deel. Maar mag hierdie woord diep in elke hart lê. Mag hierdie dierbares nou disippels wees en hierdie boodskap share en onmiddellik uitstuur na tientalle van hulle geliefdes en hulle kinders en hulle ouers of wie ook al wat dit nodig het. Here, ons het in hierdie tyd nodig om u genade beter te verstaan as ooit van tevore. En ek dank u vir hierdie geleentheid. Ek bid nou dat die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons sy en bly. Amen. Die Here seën u baie ryklik. Ek wens ek kon langer saam met u kuier, maar u moet 'n wonderlike geseënde Sondag hê en mag die Here u herstel in sy grace, in sy wonderlike genade en waarheid. Die Here seën u baie ryklik. Baie dankie dat julle geskakel het. Ons kyk uit hierdie week vir groot, groot wonderlike tye saam. Die Here seën u asseblief. As mense wat moet hoor hoe werk God se genade. Stuur hierdie baie eenvoudige boodskapie en ek weet dit sal hulle lewe verander. Ek is baie lief vir julle. Ek lief julle baie, ek is lief vir julle.
Zo'n boodschap maakt zoveel liefde in mijn hart los en omgee. O, ik geef zo om vir julle. Ik wil niet dat een van julle moet het mis nie. Jy hoef het nie te mis nie. Jy gaan het ook nie mis nie, want Godse genade gaan jou dra. Die Heere seën julle ryklik. Baie, baie dankie. Ek moet nou gaan. Tot ziens, tot de volgende keer. Amen. Die sieras roep heilig, o die sieras roep heilig, die sieras roep heilig is die Heer.